Goeiedag, graad 6. Ons praat vandag verder oor sosiale verantwoordelikheid en as julle reg onthou, het ons laas gepraat oor oorgangsrites wat belangrike seremonies is in verskillende tye van ons lewe en ons het gepraat oor geboortes en die huwelik en vandag gesels ons oor oorgangsrites wat te maak het met die dood. Het is belangrik om te verstaan dat verskillende kulture en gelowe anders dink of anders glo oor die betekenis van die dood. Die moslems glo dat daar bestaan 'n wêreld of 'n paradys nadat jy jou lewe op aarde klaargemaak het. Die hindoes glo weer in reïnkarnasie, wat beteken die siel word weergebore in verskillende vorme. Die boeddhiste glo ook in reïnkarnasie. En dan is die Baha'i geloof beskou weer die dood as 'n boodskapper van vreugde. Die Christene sien weer die dood as 'n deurtog van die lewe op aarde na 'n ewige lewe saam met Jesus Christus. En die Jode glo ook dat wanneer jy dood is in hierdie lewe, dit weer sal lei tot opstanding in 'n nuwe toekomstige wêreld. Daar is dan ook baie verskillende oorgangsrites of gebruike wat met die dood verbind word in die verskillende kulture en gelowe. En hier is 'n paar waarna ons kan kyk. Christene dui gewoonlik aan terwyl hulle nog lewe of hulle hulle liggame wil laat veras of wil begrawe. Moslems dra weer die liggaam in 'n wit kleed toe en word dan in 'n spesiale moslembegraafplaas begrawe. Hulle liggame word ook binne 24 uur begrawe en al hulle grafte kyk altyd in die rigting van Mekka. Die hindoes veras ook hulle liggame en dan word die as in 'n privaat seremonie op water soos 'n rivier of op 'n meer gestrooi. In tradisionele Afrika-kulture word hulle afgestorwenes begrawe op die plek waar hulle gebore is. Julle sal onthou dat toe Nelson Mandela dood is, is hy ook begrawe op sy geboorteplek in die Oos-Kaap. Okay. Die oorledenes word ook begrawe dat hy of sy in die rigting van die huis kyk, sodat hulle steeds oor hulle families kan wag hou. Dan graad 6 is daar ook huiswerk. Daar's 'n werkkaart wat jy moet voltooi. Lekker werk!